Stuur Here u lig en u waarheid, dat dit ons zal brengen op uw heilige berg en in uw heilige teenwoordigheid. Gemeente, genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader word vanmorgen aan u geskenk door die werking van die Heilige Geest hier in ons midden. Amen. Baie welkom bij vanmorgense dienst en is voor ons een groot voorreg ook om die woord van die Here aan u te kan bedienen. En ik nooi u dan ook om samen met my die woord van die Here op te maken bij die boek 1 Johannes. 1 Johannes hoofdstuk 1. Ons lees saam vanaf die eerste versie. Wat van die begin af was, wat ons gehoor het, wat ons met ons oë gesien het, en wat ons aanskou het en ons hande getast het aangaande die woord van die lewe, en die lewe is geopenbaar en ons het dit gesien en ons getuig, en verkondig aan julle die ewige lewe wat by die Vader was en aan ons geopenbaar is. Want ons, wat ons gesien en gehoor het, verkondig ons aan julle sodat julle ook gemeenskap met ons kan hê, en ons gemeenskap is met die Vader en met sy Seun Jesus Christus. En ons skryf hierdie dinge aan julle sodat julle blydskap volkome kan wees. En dit is die verkondiging wat ons van hom gehoor het en aan julle verkondig. God is lig en geen duisternis is in hom nie. As ons sê dat ons met hom gemeenskap het en in die duisternis wandel, dan lieg ons en doen nie die waarheid nie. Maar as ons in die lig wandel soos hy in die lig is, dan het ons gemeenskap met mekaar. En die bloed van Jesus Christus, sy Seun, reinig ons van alle sonde. As ons sê dat ons geen sonde het nie, mislei ons onsself en die waarheid is nie in ons nie. As ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. As ons sê dat ons nie gesondig het nie, dan maak ons hom tot 'n leenaar en is sy woord nie in ons nie. My kinders, ek skryf hierdie dinge aan julle dat julle nie moet sondig nie. En as iemand gesondig het, ons het 'n voorspraak by die Vader Jesus Christus die regverdige. En as hy is 'n versoening vir ons sondes en nie alleen vir ons nie, maar ook vir die van die hele wêreld. Jy buig jy hoofde in 'n oomblik, dan praat ons met die Here, is nader die troon van die Here. Ons Vader, ons aanbid u vanmôre. Ons is so dankbaar dat ons in 'n land bly waar ons die woord van die Here met vryheid kan lees en kan bedien. En daarom wil ons hê dat u in hierdie oomblikke, u as Vader, Seun en Heilige Gees, onbegryplike wese, met ons verstand kan ons u nie uitredeneer nie, maar ons weet, u is een, maar ons weet ook u is 'n drie-enige God, die een wat omgee, die een wat sy hand uitreik na die mens deur die werking van sy Gees. Die een wat sy lewe vir ons gegee het aan die kruis. Die een wat voor die grondlegging van die wêreld besluit het dat u 'n kerk wil hê en 'n liggaam wil hê en dat u mense kom red en mense se lewens kom nuut maak. En nou is ons by die geopende woord. En u moet dit vir ons kom verklaar. Vir my as prediker, my onwaardige lippe van klei om dit te kan salf, dat dit nie sal wees in die oorredende woorde van menslike krag en betoning van menslike wysheid nie, maar dat dit sal wees in die betoning van gees en van krag deur die werking van die gees van die Here. Want u is immers die een wat weet, o Heilige Gees, van die mense wat hier sit, van die mense wat na die televisie luister. U ken die harte, en is u wat hierdie woord kom neem, hierdie lewende woord kom neem en het dra tot by die hart van die mens, en dan is het daar waar die man, elke man en elke vrou en elke jongmaat, waar hy 'n wilsbesluit moet neem, of hy dit wil doen of nie. En ek bid, o Heilige Gees, dat u die woord so sal oordra, dat het makkelijk sal wees om te verstaan, en dat het mense sal oortuig, en dat mense se lewens verander sal word, terwille van hulle eie toekoms, terwille van ons land, miskien terwille van 'n familielid.
U weet waar oor u hierdie woord uitstuur. En ek dank u vir die levende woord van God. Amen. Ons is bezig met een reeks boodskappe oor gewigtige woorde en binnen in die woord van die Here is daar woorde wat gewigtig is en dit dra gewig en dit het een diepe, rijke betekenis. Ons vorige boodskap het ons gepraat oor die verrykendste woord en dit is die woord invloed en het ons gekyk en gesien wat my invloed op mense kan wees en hoe ver dit reik tot in die ewigheid en selfs my positieve en my negatieve invloed op mense. Die volgende gewigtige woord praat Johannes baie oor. Praat hy oor een woord wat baie mense nie wil hoor nie. Mense wil nie, ons moet daar oor praat nie. Maar dis een baie belangrike onderwerp, dis een baie belangrike woord, dis een gewigtige woord, en in hierdie woord vind ons die genade van die Here, vind ons die oordele van die Here, vind ons die antwoord van die Here vir baie mense in die tyd waarin ek en u nou lewe, en ek vertrou dat hierdie woord vir u ook sal betekenis hê, die uitleg daarvan. In 1 Johannes 2 vers 1, en vers 2, en in die rest van die boek, lees u telke male, dat Johannes verwys na sonde. Ek praat met u oor die swartste woord. Die swartste woord, die woord sonde. As ek 'n papier sou vat, en ek lig die papier op, en ek vraag vir u, wat sien u? Wat sien u? Help my. O, ek dacht, jy sien een wit papier. Met ander woorde, jy sien een swart kool op die wit papier, is baie duidelik, is nie in onduidelike taal, dat dit een swart kool is op een wit papier staan uit nie. Die een van die eerste vraag in die Heidelbergse katechismus, die kinders leer nie meer die Heidelbergse katechismus nie, ek kan douwe jonkind het ons het geleer, maar een van die heel eerste vraag in die Heidelbergse katechismus is, hoeveel stukke is daar vir u nodig om te weet, sodat u getroos en salig mag lewe en sterwe? Hoeveel stukke is daar vir my nodig? En dan kom die antwoord en dan sê daar 3 stukke. En die eerste een is, hoe groot my sonde en ellende is. Ek moet weet hoe groot my sonde en ellende is. Die tweede een is, hoe ek van al my sondes en ellende verlos kan word. En dan die derde ene is, hoe ek God vir so 'n verlossing dankbaar kan wees, vir sy genade. Wie kan vandag sê, ek weet nie wat sonde is nie, en ek weet nie wat sonde doen nie. Ons lewe in 'n land, waarin ons elke dag in die Koran dit lees, en dit sien, en dit hoor. Volgende boodskap wil ek met u praat oor die swaarste woord. Praat vandag met u oor die swaarste woord, is sonde. Maar weet u wat is die swaarste woord? Die swaarste woord is om te bely, om te erken, ek het ook sonde in my lewe. Romeine 3 vers 20 sê, aangesien uit die werke van die wet geen vlees voor hom geregverdig sal word nie, want deur die wet is die kennis van sonde, met ander woorde, die wet van die Here, die woord van die Here, wys vir my die kolle in my lewe uit, en hy wys vir my hoe swart is hierdie kol in my lewe. En reeds by my geboorte, daar jou pragtige kindjie, hierdie twee babietjies wat ons hier gedoop het, daar die twee babietjies is gebore met 'n kol binnen in hulle, met sonde binnen in hulle, want David sê in Psalm 51 vers 7 sê, kyk, in ongeregtigheid is ek gebore, in sonde het my moeder my ontvang, en is nie vir my nodig om vir u te vra, is u kind stout nie, en as ek hulle vra, hoekom is hulle so stout, moet nie sê, dis omdat my man so stout is nie, en moet nie sê, dis omdat my vrou so tiran is nie, dis omdat hy of sy so gebore is, met die swart kol van sonde in sy en haar binneste, jy hoef om nie te leer om sonde te doen nie. En in hierdie sonde skuil die boosheid van die mens. Want die sonde is die bron van alle verkrachtings.
Dis deur hierdie sonde wat mense gemolesteer word. Dis deur hierdie sonde wat daar egskeidings en egbreek is. Dis deur die sonde en as gevolg van die sonde wat die tronke vol is en hulle nie genoeg plek het vir al die mense om hulle daar binnen aan die mure te hou, dat hulle nie verder kan gaan met hulle sonde nie. Dis deur hierdie sonde wat die perversiteit van die mense is en die goddeloosheid van die mense en dis 'n donker prentjie vriende as 'n mens na die mense hart sou kyk. Ek wonder hoe sou dit gelyk het as ons vanmôre almal se sondes wat hier is op 'n hoop kon sit hier op hierdie verhoog. En hoeveel van die mense wat hier is en na die televisie kyk, sal beskaamd hier op hulle knieë uitgekruip het by die deur uit en gesê het, nee, moenie vir die mense wys wat hier in my binneste is nie, want is vuil. Want hulle loop met 'n mombakkies rond. Hulle loop rond soos wit gepleisterde grafte. Van buitenkant af lyk hulle baie mooi, maar in hulle binneste sit hulle met hierdie swart kolle van sonde. En dis die bron van alle verkrachtings, het ek vir u gesê. Maar dis ook die sonde is die embryo van alle elende. Dis die wortel van alle wreedheid en wrokke. Dis die moeder van alle misdade. Dis die setel van alles, elke smart in die hart van 'n mens. En dis die kanker van elke kwaad wat daar is. Kan ek dit vir u beskrywe? Ek wil nie al die name noem van al die sondes nie. Romeine 5 vers 12 sê, daarom soos deur een mens die sonde in die wêreld ingekom het, en deur die sonde, hoor nou mooi, die dood. En so die dood tot alle mense deurgedring het, omdat almal gesondig het. Dis 'n donker prentjie. Jakobus 1 vers 15 praat oor die versoekings en dan sê hy wat is die pad van die versoekings en as mense toegee aan die versoeking, luister wat sê hy, sê en daarna, as die begeerlikheid ontvang het, dan baar dit sonde. En as die sonde tot volle ontwikkeling gekom het, dan bring dit die dood voort. Jy kan spring lewendig vanmôre in hierdie kerk sit, maar mors dood geestelik wees, as gevolg van die sonde. Sonde is die oorsaak van dood in al sy forme, liggaam, siel en gees. Sonde is soos 'n parasiet wat oorneem, as hy binne in jou is, hy soos 'n parasiet, en hy maak dit wat mooi is, en dit wat goed is in jou, want elkeen van julle wat hier sit, het goed en het mooi in julle, want God het julle so gemaak, en hy het dit vir jou gegee, maar die sonde is daar die parasiet, wat daar mooi van jou, die mooi vrou wat jy was vir jou man, die mooi man wat jy was vir jou vrou, en gesê, een vrou en beloof het, maak jou lelik, en maak jou dood. Sonde spaar niks en niemand wat lewe nie. Genesis 2 vers 17 sê, maar van die boom van die kennis van goed en kwaad, daarvan mag jy nie eet nie, want die dag as jy daarvan eet, sal jy sekerlik sterwe. Meneer, wat het jy met jou oë geëet? Wat verbode is vir jou? Wat het jy met jou jongman, wat het jy met jou hande gevat en aangevoel, wat verbode is vir jou? Geestelik is jy dood. Niks, behalwe sonde, groei in die donkerte nie. Johannes 3 vers 19, en dit is die oordeel dat die lig in die wêreld gekom het, en die mense het die duisternis liewer gehad as die lig, want hulle werke was boos. Want elkeen wat kwaad doen, haat die lig, en kom nie na die lig nie, dat sy werke nie bestraf mag word nie. Is die rede waarom baie mense nie Bybel lees nie. Is die rede waarom baie mense nie hou daarvan om kerk toe te kom nie. Want hier is het lig. En hier word my sonde openbaar.
Die zwarte woord zonde. Daar is een vak wat ons het op kweekskool met die naam van amartologie. Dus die leer oor die zonde. En ek kan nie vanmôre vir u al daardie dik boeke wat ons behandel oor sonde met u behandel nie. Maar ek wil graag in die boodskap vanmôre met u praat oor drie hoofgedagtes. En hierdie drie hoofgedagtes kom dan ook as in 'n sekere sin uit die Heidelbergse katekismese vraag met sy drie antwoorde. Namelijk, ek praat oor hierdie drie gedagtes, waarom word mense nie oortuig van hulle sonde nie? So dit wys my maar net hoe groot die mense sonde is, dis daar die eerste antwoord. Die tweede een is, hoe word mense oortuig van sonde? Met ander woorde, dit wys vir my, hoe kan ek verlos word van hierdie sonde? En dan die derde rede, waarom wil mense nie meer sonde doen nie? Op 'n positiewe noot gaan ek afsluit. Waarom is daar sommige mense wat hier is, wat nie sonde wil doen nie, wat vlug vir die sonde? En die antwoord vind u in Godse woord. Ek wil hê u moet 'n prentjie vir jouself kry van die swartste woord. En dan wil ek hê u moet in dit moet u die antwoord kry. En dan in dit moet u besef wat is die genade van God dat ek en u nog hier is. Sy groot genade. In die eerste plek. Waarom word mense nie oortuig van sonde nie? As dit dan die swartste woord is, sien mense dat dit nie raak nie, weet hulle dat dan nie van hulle sonde nie, maar dit al wat dit doen as mense probeer om ontslae te raak van hulle sonde en hulle wil nie daaraan dink nie, dan maak dit die sonde net nog groter. Want u sien mense beskou hulle self as goed genoeg. Hulle vergelyk hulle met ander mense vuiler as hulle self. Hulle soek 'n ander vuil sondaar en hy sê ek is bly daarom, ek is nie soos daardie ou nie, so ek is nie so sleg soos hy nie. En dan laat dit my dink aan die tollenaar en die fariseer in Lukas 18 vers 10 tot 13. Toe hulle opgegaan het na die tempel toe, toe kom die fariseer en die fariseer sê: "Here, ek is so bly, ek is nie soos daardie ou nie. Ek gee my tiendes en ek doen al hierdie dinge en hierdie dinge." En die tollenaar kom en hy sak voor die daar neer in die tempel, dan hy sê: "O God, wees my arme sondaar genadig. Wie wil jy wees? Die fariseer of die tollenaar wat sê, hier in my binneste is daar sonde, wees my genadig, o God." Maar die mense beskou hulle self as goed genoeg. Die vreeslikste ding van sonde, sê Billy Graham, is dat ons juis vanweë ons sonde blind is vir ons eie. As gevolg van daai sonde, is jy blind vir jou eie sonde. Mense is nie bekommerd oor hulle eie sonde nie. Hoor wat skryf Dawid. Hy sê in Psalm 38 vers 19, "Ja, my ongeregtigheid belei ek, ek is bekommerd oor my sonde," sê hy. Jesaja 64 vers 6, "En ons het allemaal geword soos 'n onreine, en al ons geregtighede het soos 'n besoedelde kleed geraak." Mense is vuil bevlek, maar hulle sien dit nie raak nie. Jonathan Edwards sê, hy sê die gevaarlikste sonde is om van geen sonde bewus te wees nie. Die volgende rede, waarom mense nie oortuig word van sonde nie, is die goedpleit en die aanvaarding van sonde. Matteus 19 vers 23, en Jesus sê vir sy disciples, "Voorwaar ek sê vir julle dat 'n ryk man beswaarlik in die koninkryk van die hemele sal ingaan, en verder sê ek vir julle, dit is makliker vir 'n kameel om deur die oog van 'n naald te gaan, as vir 'n ryk man om in die koninkryk van God in te gaan." En nou sit die mense met 'n probleem. Hoor wat sê hulle vir hom. En toe sy disciples dit hoor, was hulle baie versla en sê, "Wie kan dan gered word? Ons is mos maar almal sondaars. Ons doen mos allemaal hierdie verkeerde dinge. Dan kan niemand gered word nie." Jy sien vriende, ons lewe in 'n tyd waar die vuil dade van mense ingekleer word met "ons is mos maar allemaal sondaars en ek is nou maar 'n swakkeling. Wie kan dan gered word as ek van hierdie goed moet verlos word? En ons allemaal doen dit mos maar en al die mense doen dit maar. Wie kan dan gered word?" Daarom word mense nie oortuig van hulle sonde nie. Wat vroeër swart was, word vandag ingekleer. Dinge soos saambly, homoseksualiteit, lotery, dronkenskap, weles, egbreek, leens, diefstal, bedrog, jy kan hulle noem, al daai goeters word ingekleer met mooi woordjies van nie, hy's maar 'n swakkeling.
vuil bevlekt met zonde, maar hulle aanvaard dit maar so. Ek weet nie wie van u daar die video gekyk, DVD gekyk van The Time Changers nie. Is daar iemand wat hom al gesien het? Sien hoeveel is daar? Een paar van julle, ons sal hom een sondag aand moet wys. Dit is skrikwekkend. Van een man wat jare gelede geleef het, in een trant geskrywe van hoe hy uit daar die tydperk uit vorentoe geneem word. In die moderne tyd, ek noem een beeld vir u, waar hy in die winkel gaan stap en hy sien hier die poppe, met die halfnaakte poppe, wat hulle met die skamele kleertjies, en hy na die man toe gaan, haar by die ding en sê, geef my een doek, geef my iets, en hy kom en hy maak hier die pop toe, en hy sê, maak toe hier die vrou, en hier die man kyk hom so versla aan, dit was jare gelede gewees, vandag word hier die goeders as algemene norme aanvaar, van hoe die kinders met hulle ouers praat, en van hulle ouers praat, dit word aanvaar, nie meer sonde nie. Aanvaar die Here dit? Is die vraag. 2 Korintiërs 6 vers 17 sê, daarom gaan onder hulle uit en sonder hulle afspreek die Here, en raak nie aan wat onrein is nie. Openbaring 22 vers 11 sê, wie onrecht doen, laat hom nog meer onrecht doen, en wie vuil is, laat hom nog vuiler word, en laat die rechtvaardige nog rechtvaardiger word, en laat die heilige nog heiliger word. Waarom word mense nie oortuig van sonde nie? Hulle praat het goed, hulle aanvaard het, want allemaal doen dit ook maar. En die volgende ene rede is, waarom mense dit nie oortuig word nie, is die oorbeklemtoning. Jy moet nou mooi luister. Die oorbeklemtoning van die geliefde en die genade van God. C.S. Lewis het gesê, ons het die vreemde illusie, dat blote verloop van tyd sonde sal uitwis. As ek nou ouer word, sal ek later dan nie meer hierdie dinge gaan doen nie. Ou mense doen dieselfde sonde as wat kinders doen, dit raak net groter. Maar die oorbeklemtoning van die liefde van God, donker swart kolle word bedek met die liefde en die genade van die Here. Hoor wat sê Romeine 2 vers 4, jy moet luister wat sê die skrif, of verag jy die rykdom van sy goedertierenheid, dat hy genade, goedertierenheid, barmhartig is, en die verdraagsaamheid en die langmoedigheid van God, omdat jy nie besef nie, dat die goedertierenheid van God jou tot bekering wil lei. Waarom aanvaar God baie keer een man en een vrou met sy sonde? Waarom is dit dat die Here soms voorbij kyk en mense sê, maar waarom straf die Here nie daar die man nie? Waarom straf hy nie daar die vrou nie? Omdat hy genadig is, omdat hy langmoedig is. Maar wat? Hy is genadig en langmoedig om jou tot bekering te lei en jou op een plek te kry en te sê, breek met jou sonde of sonde gaan jou breek. En weet jy hoe lang hou die genade van God aan? Tot die dag wat ek sterwe. Dan is die genade tyd verby. Jy moet hoor wat ek sê. As jy vanmorgen nog hier so sit en mense sit en luister, met sonde in sy of haar lewe, want jy weet God is genadig. Maar mense wil nie die negatiewe hoor nie, hulle wil nie hoor van die oordeel en die geregtigheid nie, maar dis die liefdevolle God wat mense waarsku teen sonde, dis die liefdevolle God wat sy seun aan die kruis laat sterwe het, sodat ek en jy vry kan kom van sonde. Hoor nou mooi, die God wat net genadig is, jy moet nou mooi inneem wat ek vir jy gaan sê, want daar is een dwaling na die een kant toe, wat oorval, dat God is genadig, ons moet nie praat oor die oordele van God nie. As God net genadig is, kan hy nie red van sonde nie, maar hy moet by dit verby kyk. As hy net genadig is, kan hy nie red, en gaan hy nie red van sonde nie, hy moet by dit verby kyk, maar daar gaan een dag aanbreek, wanneer jy gaan sterwe. Openbaring 21 vers 7 sê ek, hy wat oorwin sal alles beerwe en ek sal vir hom 'n God wees en hy sal vir my 'n seun wees. Dis sy genade. Maar dan kom hy in vers 8 en hy gebruik die woordjie maar. Hoor mooi, maar. Kanselleer alles nou.
wat die vreesachtiges aangaan en die ongelowiges en die gruwelikes en moordenaars en oreerders en tovenaars en afgodedienaars en al die leenaars, hulle deel is in die poel wat brand met vuur en swavel, dit is die tweede dood. Jy moet inneem. Waarom word mense nie oortuig nie? Hulle skep vir hulle self een eie God wat by hulle sonde verby kyk en sê hy is liefde en hy is genadig en kom ons dien die Here saam, hierdie liefdevolle genadige God, saam met jou sonde, saam met die ding wat jy in jou lewe het, waaroor jy nie oorwinning kry nie. Bring my by die tweede gedagte, waarom word mense oortuig van sonde? Hoe sien mense die swart kolle raak? Met ander woorde, hoe kan ek verlos word dan van hierdie sonde? En die eerste plek is deur hulle gewete. Romeine 2 vers 15 sê, omdat hulle toon dat die werk van die wet in hulle harte geskrywe staan, terwyl hulle gewete saam getuienis gee en die gedagtes mekaar onderling beskuldig of ook verontskuldig. Met ander woorde, die mens word gebore met 'n gewete. Romeine 13 vers 5 sê, daarom is dit noodsaaklik om jou te onderwerp. En nie alleen ter wille van die straf nie, maar ter wille van wat? Die gewete. Dis hoekom baie mense in inrigtings eindig, vriende. Omdat hulle net hoor van die liefde en die genade van God en hulle kom nie vry van hulle sonde nie. Hulle gewete ry hulle as gevolg van hierdie swart kol wat hier in sy binneste is en niemand kan hom help nie. As die mens die dood in die gesig staar, dan is hy gewete daar en dan sien hy die swart kolle. Ek kan vir die baie getuienisse gee daarvan. As mense in eredienste soos hierdie sit en hy gaan lê vanmiddag op sy bed, en hy wil daar aan die slaap raak, as hy sy oë toemaak, dan sien hy die swart sonde in sy gewete wat vir hom aankla, en vir hom sê, wat van hierdie sonde as jy daarmee gaan sterwe? En as mense by 'n leeg graf afkyk, waar mense gruwelik gesterf het, en hy staan daar en alleen, en niemand weet wat hier in sy hart aangaan nie, dan is sy gewete daarom vir hom te sê, as dit jy was, meneer, mevrou, waar sou jy wees? So word een mens oortuig van sonde. Ek was in die Weermag gewees, ek was stout gewees, wild en rof en onbeskof, sowel as die wildtuin, enige Turk en Skirk het ek aangevat, maak die saak nie, ek was wild, en ek was een militaire polisieman gewees, en ek het besluit nie, die aand wil ek uitgaan, ek wil gaan partijkie jou en alles, en ek ruil, en toe kom die Sesanda aan op die diens, en hy soek my, en ek is nie daar nie, en hy ken my adres, en hy kom daar by die huis aan, en hy klop aan die deur. En toe ek hom sien, wat gebeur toe ek hom sien? Sê vir my, toe skop my gewete in werking, jy's in die moeilikheid, Boeta, want wat het jy gedoen? Een man wat oor die spoed ry en hy kry 'n kaartjie, en daar staan finale aanmaning, en hy sien daar die brief, die oomblik, wanneer jy daar die brief sien, voordat jy hom oopmaak, is jou gewete daar om vir jou te sê, jy is skuldig. As daar een man by jou deur kom aanklop, en jy het nie jou belasting betaal nie, en hy lyk soos een maar mannetjie van die belastingbetalers, met een dik brilletjies daarop, en jy dink, is dit nie hierdie man wat my kom haal nie, dan is dit jou gewete wat jou aankla, om vir jou sê, jy is skuldig. Net so met sonde, wat se sonde dit ook al is, vriende. My gewete volg my soos 'n skade wee. En weet jy waar pla 'n mens se gewete jou nie? In die donker waarmee, terwyl jy besig is met die sonde miskien, want jy sien in die duisternis is daar nie 'n skade wee nie, maar die oomblik wanneer ek daar buite kan loop, dan sien ek en siek, hier is my skade weer, en God se lig skyn op my, en my gewete is daar. En hy sê vir my, wat van jou sonde? Wat gaan jy doen, as jou vrou, jou man, jou kind, jou ouers uitvind, sê jou gewete vir jou, en jy sien kans, en jy sien kans, om aan te gaan. Hoe sal jy oortuig word? Deur jou gewete. Ek gaan vinnig oor die volgende ene, deur die woord van die Here. Gaan nie baie tyd daarin spandeer nie, maar wanneer ek preke luister soos hierdie, wanneer ek die woord lees, dan lees ek in die woord, en ek sien wat het gebeur met Adam en Eva, ek lees van Kain en Abel, ek lees van Josef se broers, ek lees van Saul, ek lees van David,
En weet jy, die God van hierdie Bybel steek niks weg nie, en dis vir my die wonderlikste boek wat daar is op hierdie aardbode, omdat hy vir my die sonde van die mense, net soos wat hulle dit gedoen het, en die oorwinning wat hulle daar oor gekry het, en die neerla, alles is hierin opgeteken, vir jou en vir my, om daarin te kan lees, om die swartkole te kan sien in my lewe. En dan die volgende, gaan hulle vinnig vir jou noem, as julle wil afskryf, as jy na die tyd by my wil kry, is jy baie welkom, maar die verskillende Griekse name vir sonde, ons praat van sonde, maar daar is verskillende woorde, en elkeen van hom beskrywe een sekere type van sonde, die eerste een is hamartia, en dit beteken om die regte doel te mis, om die kool te mis, dit wat God wil ek moet doen, dit is die daadsonde, dit is die sonde wat ek doen, bijvoorbeeld die leen, jongman, wat jy vir jou ma vertel het in hierdie week. Die volgende woordkie is die woordkie paraptoma, en dit is die woordkie misdade. Dit is om een valse stap te neem, om afvallig te raak. Dit beteken, ek het my stilte tyd nagelaat, ek hou nie meer stilte tyd nie, en ek begin al hoe minder kerk toe te gaan, dit is misdade. Dit is om afvallig te raak van waar ek op een stadium was. Dit is een swart kool in jou lewe. Dan die woordkie parabasis. Parabasis is bewustelike oortreding van die wette van God om die naam van die Here ydelik te gebruik om voor die televisie te sit en ek weet God sê ek mag sy naam nie ydelik gebruik nie en ek hoor hoe beswadder hulle God sy naam daar en ek sit maar en ek luister maar. Dis 'n doelbewuste oortreding van die wet van God, is 'n sonde. Die volgende is parakoe, is om te veil om te luister of nie aandagtig te luister nie. So met ander woorde, as jy nou vanmorgen hierdie diens sit, en jy luister, en jy sê, ek gaat hy maar praat, ek luister nie vir hom nie, dan is dit hierdie sonde van, ek luister nie aandagtig nie. Die volgende is die woordkie anomia, ek kan baie uitbrei oor elkeen van hulle, ek gaan nie. Anomia is ongeregtigheid, en dit beteken om in opstand te kom teen die wette van God, en God sê, jylle moet die owerhede gehoorsaam, en jylle moet weet dat hulle daar aangestel is, as jylle in hulle het sekere reels het hulle daar, en jylle moet het nakom, en ek sê, ek sal dit nie doen nie, dan sondig ek. Adikia is om iets te verdraai wat regheid is. Ek ry oor die spoedgrens en hulle sê ek moet 80 ry. Ek sê man, hulle praat nonsens, ek kan ry so vinniger wat ek wil en ek verdraai die waarheid. Ek het my eie standaarde. Asabia, dis om goddeloos te wees, om sonder God te wees. Lees die woord van die Here en sien die swart kolle. Hoe word 'n mens nog oortuig? As die woord jou nie sal het oortuig nie, en die kruis jou nie sal oortuig, ach die, jou gewete jou nie sal oortuig nie, dan vraag ek jou, gaan staan stil by die kruisiging van die Here Jesus Christus. Waarom het Jesus in Getsemane beangst geword? Waarom was hy daar in die tuin, en toe hy die bitter beker daar staan, en hy sê, Vader, laat hierdie beker by my verby gaan, nogtans nie my wil nie, maar laat u wil geskied. Lukas 22:44 sê, en sy bloed het so sweet druppels geword, wat op die grond geval het, toe hy in die grote spanning gekom het, want hy moes sonde gemaak geword het, al die sonde van jou en van my en van die wêreld wat was en nog sal wees, moes hy bereid wees om aan die kruis te gaan sê, ek is bereid om die sonde op my te neem. Luister, as dit jou nie sal raak nie, as dit jou nie sal bring op 'n plek wat jy sê, ek wil my sondes bely en ek wil breek met my sondes, want iemand het reeds vir my gesterwe nie, dan weet ek nie waartoe moet ek jou neem nie, dan weet ek nie wat ek met jou moet maak nie. Waarom het Jesus uitgeroep, Matteus 27:46, my God, waarom het u my verlaat? Omdat hy sonde gemaakt was in daardie oomblik, en die sonde op hom geneem het, en toe sê, dit is volbring, dit beteken, die prys is betaal. Weet jy waarom gaan mense hel toe? Nie omdat hulle oreer, en omdat hulle vloek, en omdat hulle echt breek, en al die sonde doen nie, daai goed het wat hy doen, plan het sy gewete, jy gaan hel toe, en jy gaan nie hemel toe nie, omdat jy nie Jesus Christus aanvaar, as jou verlosser en jou saligmaker, en na die kruis toe gaan, en sê, was my met die bloed nie. Enigste rede. Waarom het daar duisternis oor die aarde gekom? Lukas 23 vanaf vers 44. Alles was donker, want die Seun van God het sonde geword vir jou en my. Daai sonde wat jy in die donker doen,
het hy in die donker gedra, zodat jij en ik kan vrykom van sonde. Hoe word ek oortuig? Ga naar die kruis. O, waarom het dan Jezus die sonde gedra, als die skuld op ons rekening blijft staan? Sit bij die kruis en sien jou sonde. Dan is daar die oortuiging van die Heilige Geest. Ik ken Johannes 16 vers 8, en as hy kom, sal hy die wereld oortuig van sonde, van gerechtigheid en oordeel. Dis nie hierdie prediker wat hier op die kansel staan en wat hier met jou praat, wat jou moet kom oortuig nie. Ek doen dit met die liefde van mijn hart, en ik doe dit met alle oorgawe in mijn hart, dat die Heilige Geest toch dit zal neem naar jou hart toe, en daar met jou sal kom spreek, om jou te kom oortuig en sê, luister, kijk naar jou sonde, kijk naar die dingen in jou leven, ongerede en gerede, ek praat met allemaal van u, als daar sonde in jou leven is. Die Heilige Geest alleen kan die sonde zwart genoeg kom maak, en als jy gaan slaap, dan staan jy met diezelfde sonde op, terwijl die Heilige Geest jou oortuig en sê, kry klaar. Ek moet bij die laatste gedachte vinnig met u praat. Waarom wil mensen niet meer sonde doen nie? Wat maakt dat hulle wil rein lewe? Die dankbaarheid vir so 'n verlossing wat daar is. Wat is die verskil tussen hulle en die wat vuil lewe? Daar is 'n verskil. En weet u wat maakt dat mensen niet meer wil sondig nie? Hulle liefde vir die Here Jesus. Vrienden, geen wet. Geen wet in regulasies en riglyne en wat ook al ek vir 'n mens gee, gaan maak dat hierdie mense altyd sal skoon en rein lewe nie, want die oomblik wanneer hy onder die wet uitkom, dan begin hy weer daar die dinge doen. Maar my liefde vir die Here Jesus maak dat ek haat wat kwaad is. Ek wil nie om te leer stel nie. Ek was laatst week, as jy nou in die kerk was, en wonder waarom was ek nie hier nie, 29 jaar getrouwd. 2 jaar daarvan wil ek nie praat nie, ek praat van 27 jaar daarna. Wat het gemaakt dat ek vir 27 jaar lang nie 'n lysie op die yskas het en sê, wees lief vir my, moenie my slaan nie, moenie met ander vrouwens rondloop nie, moenie vir ander vrouwens kyk nie, moenie dit doen nie, moenie so maak nie, maak so, en ek wil dit en ek wil, en hier is hierdie 20 goeters, en ek sê, yes, nou gaan ek my vrou gelukkig hou. Nee, wat maak die 27 jaar dat ek die dinge doen wat ek doen, my liefde vir haar? Waarom is dit dat mense nie wil sonde doen nie, en sê, weet jy, ek moet klaar kry met hierdie sonde in my lewe, is oor sy verlosser, Jesus Christus, wat gaan kom om sy bruid te kom haal, en ek wil in sy teenwoordigheid wees met 'n skoon, rein kleed. Kyk na Petrus, vriende. Hy het Jesus verloon en hy het Jesus verlaat. Hy het gesondig, ons kan het niks anders doen nie, as hy het gesondig. En nou moet jy gaan kyk toe Petrus, nadat hy gaan visvange terugkom in Johannes 21. Wat sê die Here Jesus vir hom? Hoorie Petrus, het jy die wet onderhou, het jy die wet onderhou, het jy dit gedoen, het jy dit gedoen, en jy moet nou dit gaan doen, en jy moet dit doen, want weet jy, ek wil hê jy moet my volg, en as jy dit en dit en dit en dit en dit gaan doen, dan gaan jy my kan volg. Nee, wat vra hy vir Petrus? Het jy my lief? Ek vra vir jou, as jy in sonde lewe, het jy die Here Jesus lief? Die mense wat in oorwinning lewe, is die mense wat Jesus lief het, met hulle hele hart. Die ryk jong man, die Here Jesus sê vir hom, luister, die man, gaan verkoop alles en wat? Volg my. Dit sal wys, jy gee vir my om. Die verlore seun, Lukas 15 vers 21, en die seun sê vir hom, Vader, ek het gesondig teen die hemel en voor u, en ek is nie meer werd om die seun genoemd te word nie, ek het niks in myself nie, maar ek is hier terug by u, omdat ek u lief het, daar is nergens anders waarheen ek kan gaan nie. Met ander woorde, hulle liefde vir die Here Jesus maak dat hulle nie meer wil sondig nie. Wat is die volgende rede waarom mense nie meer wil sondig nie? Is 'n rein gewete. 'N rein gewete, wat sien u? Wat? Swart. Goed. Wat het ek nou vir u gewys? Wat sien u wat hier is?
Een zwart kool. Goed. Wat sien u nou? Een skoon wit papier. Wat sien u nou? Een zwart kool. Wat wil ik voor u sê? Iemand wat met een rein skoon lewe lewe, is iemand wat nie toelaat dat daar een sonde in sy lewe inkom nie. Want as ek hierdie papier ophou, die oomblik wanneer ek 'n sonde gedoen het, dan pla dit my, dan is my gewete is daar om vir my te sê, ek lewe met 'n onreinheid, maar as ek nog 'n sonde toelaat, en nog 'n sonde toelaat, en nog 'n sonde toelaat, dan lyk my lewe later dan so, dan maak dit nie meer saak of ek nog 'n keer hoereer, dan maak dit nie saak of ek nog 'n keer my meer verloor nie, dan maak dit nie saak wat ek ook al doen nie, want is maar net nog 'n ou sonde by dit, want my lewe is vuil. Wat maak dat mense nie meer wil sonde doen nie? Een rein hart. Een skoon lewe. Want die oomblik wanneer ek daai verkeerde ding doen, is die kol daar. Ek kan sonde doen, maar ek sien dadelijk die kol. Maar die ander, ach, dis maar net nog een by. Is maar net nog een by. Iemand met een skoon, heilige, rein lewe wil nie sonde doen nie, want hy kol staan uit in sy lewe. En dan die laaste, waarom wil mense nie meer sondig nie? Is omdat mense die genade van God verstaan. Wat maak dat my vrou 29 jaar kon vasbyt met my? Genade. Hoe meer ek Godse genade ervaar, baie keer dan faal ek. Baie keer dan denk, doen ek een ding wat ek sê, Here, dis nie recht teenoor u nie. En dan besef ek die genade van God, dat ek weet, hy is genadig, en hy sê nie, Johan Botha, ek gaan jou nou uitdelg, en ek gaan jou wegvat, en ek wil met jou niks meer te doen nie. En hoe meer ek van sy genade vind, en hoe meer ek sien hoe genadig is hy, hoe minder wil ek om teleerstel. En hoe minder ek om wil teleerstel, hoe swarter raak die enkel sondes in my lewe, en ek sê, ek wil dit nie in my lewe hê nie. Hoe meer ek sy genade verstaan, vriende, hoe minder sonde wil ek in my lewe hê. Ek wil dit nie, want ek sê, God is so genadig vir my. Hoe kan ek aanhou om met sy genade te speel? Hoor wat sê Romeine 6 vers 1. Wat sal ons dan sê? Sal ons in die sonde bly, jy moet nou mooi luister. Dis wat baie mense doen, hulle sê nie, God is so genadig, hoe groter die sonde, hoe groter die genade. Hoor wat sê hy, wat sal ons dan sê, sal ons in die sonde bly, dat die genade meer kan word? O, nee, stellig nie, sê Paulus. Ons wat die sonde afgesterf het, hoe kan ons nog daarin lewe? Sy genade is dan so groot. Genade, onbeskryflik groot, het u aan my gewys, bewys. 'N weggeloop kind, u het gesing. Ek moet afsluit. Die sonde is groot. Die sonde is swart. Maar daar is verlossing. En dis net genade. Dis waaroor dit gaan. Hoeveel stukke is daar? Vir jou nodig om te weet, so dat jy getroos salig mag lewe en sterwe, 3. Hoe groot jou sonde en jou lende is, het jy dit gesien? Hoe jy van al jou sondes en jou lende verlos kan word? Jou gewete en die Heilige Gees, wat jou kom oortuig het daarvan. En hoe jy God vir so 'n verlossing kan dankbaar wees om te sê, ek is so dankbaar teenoor God, dat hy vandag nog genadig is met my. Hoe lyk jou lewe op hierdie oomblik? Ek wil hê jy moet dit sien as 'n positiewe boodskap. Ek wil hê jy moet dit sien as 'n boodskap wat daar is vir jou om oorwinning te kan kry. Hoe lang sal jy met sonde speel in jou lewe? Hoe lang dink jy gaan dit vat voordat daai sonde jou gaan vat? En het een of ander tyd in op die palen van die mure buitenkant en in die mense se se sitplekke gaan wees? Hoe lang
wil je nog die Heilige Geest weerstaan wat bij jou pleit? Wat vra die Heere vir jou? Ek denk, ons is allemaal Petrus hier. Om baie keer het ons om verraai en baie keer het ons om verloon. Maar dan kom die liefdevolle Heere, Jesus Christus, en hy vra vir jou, en hy vra vir jou, en hy vra vir my, het jy my lief? Het jy my lief? Meer as hulle allemaal hier. Antwoord het. En weet jy wat is liefde? Liefde is nie een gevoel nie. Liefde is een wilsbesluit. As jy vandag gaan kom, en jy neem net hierdie besluit, en jy sê, ek gaan nooit weer een ding doen, wat Jesus sy hart sal seermaak nie. Dis een wilsbesluit. Dan wanneer jy by daai plek gaan kom, waar jy weet, hier is hierdie ding nou, waar ek nie oorwinning oor kan kry nie, dan sê ek, Jesus, ek is so lief vir u, dat ek hierdie ding nie sal doen nie. Want u sien my. Hoeveel stukke is daar vir jou nodig om te weet, sodat jy getrou is, salig mag lewe en sterwe? Die antwoord is, hoe groot my sonde en ellende is, en hoe ek van my sonde en ellende verlos kan word, en hoe ek God vir so'n verlossing sal dankbaar wees. Sal jy sy genade vandag aangryp? Maar net die feit dat hy genadig is, laat langmoedig is, en dat hy die God is wat hy is, dat hy nog moeite wil doen met jou en met my. Dis die God wat ek kan bid. Ek wil geen ander God ken nie. Die ander gode, hulle het geen antwoord nie. Hulle het geen oplossing nie. Hulle verdra niks nie. God sê, kom nou, en laat ons die saak uitmaak. Al was jou sonde soos karlaken, het sal wit word soos sneeu, al was het rooi soos purper, dit sal wit word soos wol. Vader, hier sit mense voor u, sommige mag verdwaas wees, sommige is versla, dit kan dalk ook iemand wees wat opstandig is, en al hierdie dinge is emoties wat in ons binneste aangaan, wanneer God bezig is om met ons te praat, en bezig is om met ons te werk. Maar u wil niemand laat weggaan nie. U wil nie hee dat een persoon, al wil hy met u niks te doen hee nie, wil hy nog steeds daar die persoon sy hand kom neem, en wil hy vir daar die persoon sê, daar die swart sonde in jou wil ek skoon maak, dat jy witter kan wees as sneeuw, dat jy weer die vreugde kan smaak om op 'n bed te gaan lee, oë toe te maak en met Jesus te praat en te sê, dankie Jesus vir hierdie dag en dat ek vanavond kan gaan slaap sonder 'n gewete wat my knaag. En dat ek in die môre kan opstaan met 'n nuwe lied, met 'n dag wat voor my lê, met die uitdaging daarvan om in hierdie lewe te gaan lewe, om vir Jesus alleen te lewe. I have decided to follow Jesus, no turning back, praise the Lord. En so wil u dit kom doen vir mense hier teenwoordig. Ek wil vir iemand persoonlik bid vanmôre in die diens, en al die oë toe. Niemand kyk rond nie. As jy nou rondkyk, is jy ongehoorsaam, en dan sondig jy. En as jy sê, dominee, bid vir my asseblief, steek jy jou hand op, en jy laat sak dit weer, is 'n teken daarvan, sê ek het gebed nodig, en ek wil hê die Here moet vanmôre vir my kom help. Steek het op en laat sak, en aan my slotgebed, baie dankie, baie dankie, baie dankie, die Here sien dit, baie dankie, daar gaan nog hande op, baie dankie, die Here sien dit, niemand is volmaak nie, baie dankie meneer, die Here sien. Vader, die hande wat opgegaan het tot u, is soos iemand wat besig is om te verdrink, en al wat u sien is daar die hand wat sê, ek het 'n nood,
Ek het 'n behoefte aan reiniging, aan oorwinning. En so kom bid ek dit vir hierdie mense, hulle wat voor die televisie gesit het, ook dalk hulle hande opgesteek het, elke een, Here, u kyk binnen in die harte van mense, en u sê, u was witter as sneeuw, sal u nie kom, en in hierdie mense sy harte liefde vir u seun uitkom stort, deur die Heilige Gees, wat sal maak dat hulle sê, daar sal nie weer 'n swart sonde in my lewe kom nie. Dankie vir die kosbare bloed. Dankie vir die woord. Dankie vir die Heilige Gees. En u doen dit vir hulle. En hulle vertrou u daarvoor. En u sal hulle nooit beskaam nie. In Jesus naam. Amen. Die genade van ons dierbare Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader,